En dankie vir die lekker saamgesels en ons is by 'n pragtige plek. Dit is die Kloofenburg Gastehuis. As ek hier so oor die dorp kyk, oor die vallei kyk, kan verstaan ek hoekom mense hier so 'n huis gebou het. Dis 'n mooi plek en mense herinner jou seker ook daaraan. Ja, nee, verskriklik mooi. Almal is lief vir hierdie kasteel. So basies hoekom hulle altyd die Kloofenburg Gastehuis kies, sal ek altyd sê, is omdat dit baie meer loopafstand ook is vanaf die dorp self, meer restaurante, meer plekkies wat jy kan sien binne die dorp self. So ja, die art culture is daar so, soos ek sê, meeste mense is net lief vir Riebeek Kasteel omdat dit so mooi klein is. Almal hou van Riebeek Kasteel. Ja, verseker, en dis deel van Kloofenburg en Kloofenburg Gastehuis natuurlik. So mens kan by Kloofenburg 'n lekker wyntjie gaan benut en jy kan daar gaan eet, daar's restaurante en dan kan jy heerlik hier so bly, want dit is en ons kan agt mense kan hier slaap. Agt mense kan hier slaap, ja. Ons het vier kamers in totaal. Ons het 'n groter kamer wat die deluxe kamer is. Ons het die luxury enetjie wat ons die grape kamer noem. Dan ook die olive room het ons en die fig room. So die deluxe enetjie, sal ek sê, meeste mense kies hom omdat hy baie romanties is. Sal ek voorstel, want alle mense wat trou, gebruik hom. Ja, So en die is hy baie is baie troues. Yes. Die omgewing is Baie bekend mooi, vir yes. troues. Hy is baie bekend vir troues en romantiese dinge wat hulle graag wil doen in die lewe. So ja, ek sal sê ons gastehuis is baie spesiaal.